jy? Ons is hierso by Friends vandag. Skiet episode 2 van Warm onder die kraag. Welkom. Ons is hierso saam met Raymond van Yummy Waffle. Yes. Lekker tye. So 'n bietjie vrae om te vra, noedels om te eet. Gaan ons dit oorleef? Wie weet. Raymond, welkom by Warm onder die kraag. Thanks, meneer. Lekker tye, lekker tye. So, die wat jy weet waar het gaan nie. Ons begin by 'n gewone noedel, ons werk ons op na die duiwel se privaat dele toe, as jy dit so wil stel. So, Raymond, kom ons begin. Eerste vraag. Hier ook nie nader trek hierso. Wat is jou daaglikse roetine, min of meer? My daaglikse roetine. OK. Eenvoudig. Ek dink ek is 'n normale mens. Ek sukkel om wakker te word, so ek soos die alarm seker so 915 keer. Nice. OK. Dan eventually as ek wakker word, shower. Borsel die bek bietjie en dan is dit aantrek vir werk. En ja, ek het nie iets spesifiek wat ek doen nie. Maar verder vat ek dit vas. Okay, so kom ons try hierdie ouetjie. Dis gewone chicken noodle. Niks fancy nie, niks duur nie. Net Vars. Kan ek so wees? Groet is jou ma se 2-minute noodles. Dit is lekker. Daar's niks meer, niks minder nie. Gooi hom hierdie. Nee, hy's lekker. Lekker. Nee, hy's lekker. Hy's lekker. Okay, vraag nommer 2. As jy reg is. Weet Ons is hier so met die tweede noedel. Ons het hulle bietjie gesny in die breek wat ons gehad het. So dis kom dit nou so Lepel. lekker lyk. Okay, so kom ons try hierdie. Hierdie is nommer 2. Net tot groente. Dis My dis ma soos gaan so trots wees. Dis soos carvery by my kitchen. Met 'n brand uit effens by die baie nie. Nee, ag, ek kan nog gaan slaap met. Nee, self. Okay, so wat is jou day job as jy nie die waffles doen nie? Right, ek is geklassifiseer nou as 'n finansiële adviseur. Daar's 'n baie fancier woord vir dit in die bankwêreld, maar finansiële adviseur. Ek werk vir FNB. Hulle noem dit 'n external sales OBR consultant. So dit is nie van Olof Berg se rand nie, glad nie. Ons is baie goeie mense wat drink glad nie. Net daar. Maar hy. Maar verder ja, finansiële adviseur vir FNB en ja, ek gee raad. Basies, hy is die ou as jou huislening afgekeur word, blameer hom. Dis hy. So, Ja, ek beskerm jou. Okay, so ons het nie 'n derde noedel gekry wat soos 'n in-between is nie. Kry ons Korean spicy chicken flavored coated peanuts. So groot naam vir so 'n klein blikkie, maar kom ons ruik. Groot gif kom 'n klein blikkies, né? Dit ruik soos 'n peanutfabriek, maar dis alright. So ons gaan elkeen Baie vol. Ja, dis warm in my hand, so ek weet nie of dit lekker brand nie. Hy het die hele bakkie af. En die mense mag. Okay, so ons praat. Ja, daar gaan. Hy is daar. Dit is 'n bietjie moeilik. So droog soos my vorige verhouding is. Fucking aklig. Sterkte. Okay. Ja. Jy het 'n byt. Kom gaan. Okay. Derde vraag. As jy moet kies om voor 10.000 mense te speech of 'n parasien, wat kies jy? Nee, speech. Ek sal de la reis eerder. De la reis? Ja, nee, ek gaan nee, ek soek 'n vraatjie op my tong. Dis nog wel cool. Nee. Sal die banke toelaat? Nie nou nie, maar miskien eendag. Ja, maar ja. Dankie. So smile nie dan kyk ek sal fyn wees. Hoorie, maar hierdie goeders. Nee, ek sal speech. Hierdie is Nee, hy het 'n byt, hoor. Ja. Okay. Ja. Volgende een. Okay. Vraag nommer 4. Ons is hierso met daai ghost pepper chocolate noodles. Dis nie regtig chocolate nie, dit lyk net soos chocolate. So, ons is hierso met hulle. Dit is daai wat ek nou aand op die laai geëet het. So dit is Kom deel iets. As ek laat ons sien. Ja. Kyk, ek sal induik. Want almal was daar. Nee, dis nie, dit brand nie so erg nie. Dit kan nie so erg. Ons kyk. Ek was daai ou. O, was jy daar? Ja? Oh, nice. Hier vat ons twee happe. Ja, dan sommer gaan vir die twee. Ja. Ah, sy. Maar dink jy nog steeds 'n brand nie? Dink jy nog steeds 'n brand nie, Raymond? Hy is daar. Kyk. Hoe het jy met Yummy Waffle begin? Sure, is lekker. Ek sal nou Yummy Waffle actually like, ek dink hy sal die brand bietjie afblaas. Maar anyway, kyk, Yummy Waffle is eintlik 'n groot franchise. Wat 'n tannie begin het namens Tannie Petra en Kobie. En hulle het so begin versprei en ons het eventually, daar was 'n opportunity in Boksburg self wat ons toe nou Yummy Waffle Boksburg gekoop het om daar te hou. En verskoon my. Ja, en om 'n lang storie kort te maak. Nee, vertel die hele storie, ons het tyd. Ja, ek weet nie of my tong het gemaak nie. Maar anyway. So ja, so sy het toe ons die opportunity gegee. Ons het dit gevat met twee hande en my ma, my meisie en my meisie se sussie werk met hom en hulle go vir hom. So ondersteun ons asseblief. Ons is die Boksburg franchise, soos ek gesê het, daar's baie baie anderste, maar hulle vir my, hulle gaan spyt wees. Page is hier bo. Yes. Gaan my nie spyt wees As nie. ons Hy is oorleef. baie lekkerder as hierdie. Maar hy's daar. Laaste vraag, laaste noedels. Hoe voel jy? Ek voel met my hande. Ja, ek voel of ek nou doodgaan. So hierdie ene gaan ons 4 happe van doen. Want ons is vir julle genot. So dit vir die fans. O, ek laat my eers eet. Kyk, Ek iets moet uitpaas. Ja, net nou het jy gif hier ingegooi. Brand so kontak. O, is lekker. Ek gaan daar ou wees. Konnichiwa. Yes. Nou meer. Is jy nog elke twee happe oor? Yes, hierdie goed. O, ek onthou my laerskool juffrou se naam nou van hierdie goed. Juffrou Isabel. Ou, hierdie, dit voel soos of die duiwel sy vinger in my mond gedruk het en so gemaak. Jy het iets anders in my mond gedruk met hierdie. Nice. Dis romanties. Altyd family friendly content op Sensitief. Happy days. Ja, ek is nou by die derde. Ja. Ek wil net vir Ben by sê, die sous is niks nie. Lieg. Ek gaan oor hier nou. Weet nie maar alles sal eet. Kyk, my pa het die bank is groot genoeg. Okay. Laaste vraag. O. Ja, ek moet iets doen. Slaai. Enige advies wat jy vir jou jonger self sou gee? Doen dit. Doen dit My net. ore brand. Doen dit net. Dis wat ek vir my jonger self sou sê. Go for it. Doen alles. Doen dit. Moenie twee keer dink nie. Moenie vir jouself baie sê. Moenie vir jouself sê nee nie. Go for it. Al beteken dit wat. Go for it. Maak nie saak wat. Brand jou ore aan die binnekant. Nee, my klein tongetjie brand. Dis nice. Dis My klein tongetjie brand. dit met soveel energie begin. Ek was so excited, maar dankie. Ja, Raymond, dankie dat jy so was vandag. Sure. Weer eens hier so by Friends. Lekker atmosfeer, lekker mense. Hulle het vir ons noedels voorberei. Dit vir ons 'n vuurtjie. Alles. Mense besoek hierdie mense, hulle loop die ekstra myl. En ja, dit was mad. Dit is verskriklik. En dan sien ek julle volgende episode. Peace.